Het jy al ooit gevoel, jy wil oorbegin? Op 'n ander plek 'n nuwe lied gaan sing. Wil jy al ooit dinge agterlaat? Net jou oë te knyp en droom en wag. Kry my op die pad, waar die drome sloop. Die son oor ons skouers, ons oë vol hoop. Kom saam, dis al wat het kos. Ek en jy is gemaak om spore te los. Môre julle, ek staan hier in die reën, al my liewe boeties en sissies, die van julle wat daar ver is ook, baie welkom vanmôre, en in die gees connect ons weer vanoggend, as kinders van die Here, en ek wil sommer sing, kyk hoe sag val die reën, in die boomryke laning. Ken julle daai song? Ja, die reën is al 'n wonderlike ding. Ek staan natuurlik met 'n doel hier vanmôre. Ons het op 'n stadium met ek en my skoonseun vir julle gesê, ons bou hier 'n muur wat dinge gaan uithou. Maar toe hier 120 mm reën val, is dit die gevolg. Dit is die gevolg. Dis hope grond en die muur is weg. Van die klippe spoel seker nou nog is op pad see toe. Maar partykeer dan slaat storms in 'n man se lewe toe. Kyk, en dan is daar skade. Dit gaan nie altyd plain sailing. Die reën is lekker, maar as daar te veel is, dan kan dit skade bring. En ek wil vanmôre so 'n bietjie met julle praat oor, wat doen 'n mens as jou lewe so lyk? Wat doen 'n mens as alles de mekaar is, as die winde waai? En jy weet nie meer of jy Arthur of Mater is nie, en watter rigting jy moet gaan nie. Moet jy vorentoe, moet jy skuywaarts, wat moet jy doen nie? Wat moet jy met jou gesin, wat moet jy met jou werk, wat moet jy doen? En die Here het eintlik so 'n wonderlike gedeelte. En nou Petrus, die man van alle manne, wat eintlik maar baie keer in die spervuur was as 'n ou hier in die Nuwe Testament lees, hy skryf in 1 Petrus 3, haal hy eintlik vir Dawid aan en hy sê, ons moet vrede hier binne in ons najaag. Wanneer dit so lyk, wanneer alles verkeerd is, dan moet ons daai vrede in ons inkry wat sê, alles is oukei, alles eintlik nie oukei nie. En dit kan 'n ou net by God kry. En ons moet dit najaag, en die woordjie najaag is 'n sterk woord. Dis 'n sterk woord, dit sê jy moet effort insit, jy moet inklim, jy moet doelbewus werk, sodat daar vrede in jou hart kom. Hoe kry 'n mens hierdie vrede? Hoe jaag jy hierdie vrede na? Ag, ek hoop dit reën sommer daar by julle ook, en die seëninge van die Here sommer kom neerval. Hier agter my, 'n mens moet partykeer by die skade verby kyk, en dan kyk jy na hierdie pragtige grasperk, en dan besef jy net, wow, alles word nie altyd weggespoel nie. Daar's altyd 'n paar mooi dinge waaraan jy kan klou. En ons as gelowiges kan natuurlik klou aan ons hemelse Vader. Dis hoe 'n mens vrede najaag. Liewe medegelowiges, as julle so agter my kyk, dan sien julle hierdie weg. Daar's natuurlik 'n weg wat 'n mens moet loop as jy die de mekaar wat die storms in jou lewe veroorsaak wil uitsorteer, en waar jy 'n absolute vrede kan kry diep binne in jou hart. Is 'n weg wat ons baie keer sukkel om te loop.
En dit bestaan uit 5 dele. Ek gaan hulle so vinnig vir julle noem en dan gaan ek net nou vir julle presies verduidelik wat elkeen van hulle is. Die eerste ene is jy moet, en ek het hom hier neergeskryf, ek wil hom net vinnig weer in die hande kry en my papier het al nat gereën vanmôre, maar dit is vir my so lekker om hier in die reën te staan. Die heel eerste ene wat ons by God moet kom vang is dat ons moet sy vergifnis ontvang. Ontvang as die Here sê, ek vergewe. Die tweede ding is, jy moet jouself aanvaar. Die derde ding, jy moet nie jouself vergelyk met ander mense. Die vierde ding is, moenie ander mense probeer verander nie. En dan die laaste ding is, vertrou die Here. Gee aan hom die magbaar. Dan begin 'n mens op hierdie pad. En weet julle, as julle nou die weg so kyk wat my skoonseun hier vir julle wys, Merrick, dan dit lei daar na pragtig toe. Dit lei na 'n plek van vrede, daar die bome in die agtergrond. En so is dit met gelowiges, ons moet by daai plek kom waar ons vrede in ons hart het. En hierdie 5 goed is so belangrik. Is so verskriklik belangrik dat ons dit sal doelbewus toepas. Najag, sê Petrus, jaag dit na. Aanvaar nou sy vergifnis. Aanvaar jouself. Moenie soos ander probeer wees nie. Moenie mense probeer verander nie. Vertrou God. Ons gaan nou 'n bietjie verder lekker daaroor gesels. Ek weet nie of julle die reën so geniet soos ek nie, maar ek is 'n reënmens, ek is 'n watermens. Dit is asof ek lewendig word in water. En dan dink ek aan die lewende water en ek dink aan die water wat soos 'n fontein uit 'n mens uitborrel. Dit is vir my so lekker om met julle te gesels. Dit is vir my so lekker om, ja, kom ons bid sommer saam. Kom ons bid sommer saam. Here, kom seën elke mens vanmôre in u teenwoordigheid, daar waar hulle in hulle huise sit, Here, en waar hulle nou luister. Kom vat hulle aan hulle hande, dat die Gees hulle sal deurspoel soos hierdie reën op my val, en dat hulle u sal beleef op 'n ongekende, wonderlike manier. Dankie Here dat u bonatuurlik is en dat u vrede kan bring wat alle verstand te bowe gaan. Amen. Ek wil vandag in die reën staan, want dit is vir my so sprekend van God se teenwoordigheid, as hy sy sluise van die hemel oopmaak. As 'n mens se lewe nou lyk soos daai muur wat ek nou net vir julle gewys het, dan het jy nodig om diep asem te haal, om 'n stuk vrede in jou hart in te kry en om rustig te raak. En 'n mens kry dit net by God. En daar's 5 dinge wat jy in plek moet kry vir daai vrede om te kom oorheers. Dat jy dan sal sê, ja, alles is verkeerd, maar alles is oukei. Alles is oukei, want ek vind skuiling by die Allerhoogste. Ons het dit in mekaar jaar, COVID en ekonomie, en ek kan nie dink aan alles wat al verkeerd geloop het hierdie jaar. Maar diep in my hart is daar 'n stuk vrede wat alle verstand te bowe gaan. Jesus praat daarvan. En dan, die eerste ding wat 'n mens moet doen om vrede by God ook te kom ervaar en te kan diep asemhaal is, aanvaar sy vergifnis. Aanvaar dat die Here jou kom skoon was het. En dat hy jou van alle ongeregtigheid en onreinheid het hy kom. Partykeer wil 'n ou nie hierdie vergifnis van die Here aanvaar nie. En dan kan jy nie by hom kom skuiling vind nie. Aanvaar as die Here vir jou kom sê, dis oukei my kind. Ek weet jy het 'n aandeel in hierdie muur wat omgeval het. Ek weet jy het 'n aandeel in dit wat in jou huis aan die gang is. Ek weet. Maar ek vergewe. Want God gee vergifnis, maar ons vat dit nie altyd nie. En dan die tweede ding wat vir my so wonderlik is, hou op om jouself te wil probeer verander.
Ek praat nou nie van karakter verander en goeie dinge verander soos want nie, maar om jou menswees, die kern van jou menswees te probeer anders maak nie. Van kleins af is ons nie altyd tevrede met onsself nie. Ons kyk in die spieël, ons wil dit verander en dit verander. En die Here kom sê, maak vrede met wie jy is. Maak vrede met jou DNA. Ek het dit gemaak. Dis hoe ek jou wil hê. Maak vrede met jouself. Al is jy nie gebou soos die ou langs jou nie, en al is jou stem nie soos iemand anders nie. Elkeen van ons het goeie kwaliteite en pragtige goed binne in ons, wat die Here in ons opgesluit het. En as 'n mens die hele tyd hierdie onvrede het oor jouself, dan gaan jy sukkel om ander ook lief te hê. Daar staan mos, hê jouself lief. Want as jy jouself lief het, dan kan jy jou naaste lief hê, soos wat jy jouself lief het. En dis die tweede ding, om net te kan diep asemhaal is, Here, ek aanvaar wie ek is. Ek aanvaar dat ek nie 'n Bill Gates is nie, Here. Ek aanvaar dat ek nie 'n opera sanger is nie, Here. Ek aanvaar dat ek nie die beste rugby speler of die beste besigheidsman of die beste pa in die wêreld is nie, maar ek is 'n unieke ek, want U het my so gemaak. En dan, die derde ding wat die Here hier kom noem, moenie jouself vergelyk nie. En ek het nou al 'n bietjie daaroor gepraat. Hulle sê, groot dele van ons lewe gaan verby, want ons vergelyk onsself die hele tyd met iemand anderste. Ons is die hele tyd besig om die bar te skuif. Dis nie altyd 'n verkeerde ding nie, maar daar is sekere goed wat jy nie kan die bar inskuif nie. Waar jy moet sê, Here, dis ek hierdie. Dis ek Anna hierdie. Dis ek Elmore hierdie. En ek is tevrede met wie ek is. Want die oomblik wanneer jy jouself met ander vergelyk, is die gouste wat jy die vrede binne in jouself verloor. Dan kom daar 'n onstuimigheid en 'n onvrede en jy moet al ewig iewers heen beweeg en jy moet al ewig dinge doen en dan maak jy almal rondom jou ook onstuimig. Hou op. Wees jy uniek soos die Here jou gemaak het. Die vierde ding is natuurlik vir my net so belangrik. Aanvaar ander mense soos wat hulle is. Ons het partykeer 'n geneigtheid om ander te probeer verander. Weet julle, jy kan nie. Jy saal vir jou 'n perd op wat jou in die woestyn gaan afgooi. As jy dink jy kan ander mense verander en maak soos jy hulle wil hê, dan het jy jou 'n taak opgelê wat onuitvoerbaar is. En dan gaan jy heeltyd onvrede. Jy kan nie ander mense verander nie. Aanvaar hulle soos hulle is. As hulle velkleur anders is, aanvaar hulle. As hulle op 'n ander manier hulle kultuur uitleef, aanvaar hulle. Moenie al ewig probeer verander nie. Ek sien partykeer hoe mans hulle vrouens probeer verander en dan op 'n stadium dan weet hy nie meer wie hy mee getroud is nie, want jy het juis die andersheid lief. Ons moet mekaar eintlik meer original maak. En die Here sê hierso, dis 'n stryd wat jy gaan verloor. Jy vernietig jouself. Net God kan ander mense verander. En dan wil ek afsluit. En dis vir my 'n verskriklike belangrike ding. Gee die beheer oor aan God. Gee die beheer oor aan God. Sê vir hom, Here, dis hoe dit lyk. Ek gee nou vir U die beheer. Help U my. Vat my. Rig my. Maar dan moet jy vertrou. En kyk, ons mense sukkel om te vertrou. Vertrou dat die Here kragtig jou gaan help om daai muur te herbou. Om dit wat nou de mekaar is in jou lewe, weer te gaan rigting gee. Ai, die reën wat so val is so heerlik. Ek was sommer weer vir julle live, hoe gaan hy nou weer? Kyk hoe sag val die reën in die boomryke laning. Ta ta tam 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 tam. Laat die reën van God op jou val, ontvang sy seën. Here, dankie vir die reën, dankie vir die seëning. Kom seën elke mens wat vanmôre rondom U woord bymekaar gekom het en net in die gees geconnect het, Here. Ons behoort aan die koninkryk, Here.
en U is groot en U is goed. Amen. Het jy al ooit gevoel, jy wil oorbegin op 'n ander plek 'n nuwe lied gaan sing? Wil jy al ooit dinge agterlaat, net jou oë te knyp en droom en waag? Kry my op die pad waar die drome sloop, die son oor ons skouers, ons oë vol hoop. Kom saam, dis al wat het kos. Ek en jy is gemaak om spore te los. Weier om te glo dat ons kleur verdoof, dat die dinge hier ons uit sal stof. Ons kan kies wat ons glo, ons kan kies wat ons dink. Ons kan kies hoe ons voel en hoe ons woorde klink. Kry my op die pad waar die drome sloop, die son oor ons skouers, ons oë vol hoop. Kom saam, dis al wat het kos. Ek en jy is gemaak om spore te los. Kry my op die pad waar die drome sloop, die son oor ons skouers, ons oë vol hoop. Kom saam, dis al wat het kos. Ek en jy is gemaak om spore te los. Het jy al ooit gevoel, jy wil oorbegin op 'n ander plek 'n nuwe lied gaan sing?